Hallo en welkom by Nasionale Dag van die Maand. My naam is Linka. En ek is Zanel. Vandag praat ons oor Nasionale Dag van elke maand. Ons eerste nasionale dag is Rubberdakkie Dag op 13 Januarie. Jy vier dit deur om saam met jou rubberdakkie te bad. Maar ek het nie 'n rubberdakkie nie. Dis oukei, want dis tyd vir dag 2. 7 Februarie, Nasionale Eet Roomys vir Ontbyt Dag. Ek like die een. Ek gaan dit definitief doen. Tyd vir dag 3. Nasionale Barbie Dag. So op 9 Maart, Linka, moet jy met jou Barbies gaan speel. Nee dankie. Ek het nie eens meer Barbies nie. Too bad, so sad, want dis tyd vir dag 4. Tyd om te eet, want vir 3 April het ons Nasionale Chocolate Mousse Dag. So op 3 April moet jy terugsit en 'n lekker chocolate mousse geniet. Tyd vir dag 5. Op Mei 8 is dit Nasionale Geen Sokkies Dag. So op 8 Mei kan jy spog met jou voete. Ek hou van my voete, maar ek kan nie met hulle spog nie. Ek sal met myne spog. Dag 6. 1 Junie is Nasionale Kaalvoetdag. So loop kaalvoet op 1 Junie. Nee, ek is klaar met voete. Dag 7 is 25 Julie, Nasionale Dag van die Cowboy. So sit jou cowboy hoed op en ry, want dis tyd vir dag 8. Nasionale Watlemoendag op 3 Augustus. Wartlemoen behoort nie in winter nie. Dit behoort in somer. Zanel, dis net 'n nasionale dag. Whatever. Vier dit deur om wartlemoen in die koue te eet. Dag 7 is Nasionale Dink Positief Dag. So dink positief en want dis tyd vir dag 10. Nasionale Doen Iets Ouliks Dag op 5 Oktober. Doen iets ouliks vir iemand wat jy ken. Linka, jy kan my boeke dra. Nee dankie. Wel, jy gaan. Dag nommer 11 is 4 November, Nasionale Gebruik Jou Common Sense Dag. So gebruik jou common sense, Linka, en beweeg na dag 12 toe. Jeez. Dag 12 is op 8 Desember, Nasionale Maak of jy 'n time traveler is. Dankie dat julle ingeskakel het en sien julle volgende keer.